Michael Jordan het sy voorneme om in 2013 uit te tree reeds in 2010 bekend gemaak. As hoof van een van Suid-Afrikaanse vier groot banke, het hy onderneem om slegs 10 jaar in die pos aan te bly. Ek voel ek het 'n verskil gemaak. Ek hou dink altyd kon ek meer en meer gedoen het, maar die toets nie net van 'n leier, maar van enige individu is nie, is laat jy 'n ding beter agter as wat jy dit gevind het. En ek dink dit is definitief die geval. Die 41-jarige Jacques Silje, wat by Jordan oorneem, is 'n opgeleide ingenieur met 'n MBA van die Universiteit van Kaapstad. Hy werk reeds die afgelope 12 jaar by FNB en wil die bank se belange na nog lande uitbrei. Ja, verskriklik opgewonde. Daar gaan nou so 'n interessante proses natuurlik wees met die oorhandiging tussen my en Michael, maar daar is soveel geleenthede, en nie net in Suid-Afrika nie, maar in elkeen van die lande waar ons aktiwiteit aan die gang het. Intussen sien Jordan daarna uit om soveel moontlik tyd op sy plaas in Stellenbosch deur te bring. Wat het ook 'n bietjie makliker vir my gemaak het, is die feit dat my gesin in Stellenbosch op 'n wynplaas woon en ek elke week heen en weer gevlieg het. En soms het daar sonnaande maar taf gevoel, jy weet. Die oorgangsfase sal 6 maande duur en geen drastiese veranderinge in strategie en beleid word verwag nie. Anina Peens, Enies, Johannesburg.